Lux Mundi 40 FM. Ja, hier is ons weer met Lux Mundi 40 FM. Baie welkom. Ja, die projek is nou al mooi in die gang en daar heers groot opwinding. Maar daar is nog hier en daar vrae, soos byvoorbeeld hoe die jeug betrek word. Dominee Sebastian van Dijk vertel. Ons jeug is baie opgewonde oor wat ons doen. Ons het 'n klomp jong mense wat betrokke is van die begin af regtig ingekoop op die challenge ook wat aan hulle gestel is. Ons het seker so 370 tieners tussen graad 7 en graad 11 wat ingekoop het op die 40 dae. Dan het ons in die omgewing omtrent van so 40 studente. Dit is nou ouens enigiets van graad 12 tot enigiets op universiteit en hulle volg ook hierdie 40 dae challenge en hulle doen die Bybelstudies elke dag en hulle is geweldig opgewonde. Ons sal net nou 'n bietjie hoor oor van een van die kinders hoe sy getuig. En dan ons kinderbediening is ook natuurlik betrokke. Klomp van hierdie kinders het ingekoop, oor die 200 van hulle wat betrokke is by hierdie 40 dae. En dan het ons by die studente ook twee groeigroepe, nuwe groeigroepe gestig. Dis so 15 studente wat dan aktief elke week in groeigroepe is om ook hierdie 40 dae te volg. So, nee, die kinders is baie opgewonde oor dit, hulle is baie positief oor dit, ons is baie opgewonde oor dit en een mens kan regtig die verskil in hulle lewens al reeds beginne sien oor hoe hierdie Lectio Divina en hierdie heilige lees saam met God 'n groot verskil in hulle lewens maak. En so gesels Sebastian van Dijk. Maar kom ons hoor het uit die perdse bek. Lanani Bredenkamp. Lectio Divina het helemaal die manier hoe ek Bybel lees en hoe ek die Bybel verstaan kom verander. Want voor dit het ek maar net 'n versie gelees voor ek slaap in die aand en dan as ek opstaan die volgende oggend dan kan ek glad nie onthou wat ek gelees het nie. So hierdie het my baie gehelp om die Bybel meer te verstaan en dit regtig van toepassing te maak op my eie lewe. So as ek 'n week by een stukkie vastbly, dan help dit regtig vir my in my lewe om dit fisies en prakties te kan toepas en kry ek meer betekenis daaruit as wat ek net normaalweg sou Bybel gelees het. Hoe kry jy dit reg om in die middel van die dag daarop te fokus? Hoe gaan jy te werk? Daai is nogal die moeilike enetjie, maar dit help ook baie, ek moet sê, as mens in die middel van die dag net bietjie kan stil word. Ek doen gewoonlik so na skool, as ek by die huis kom of so, vat ek net 5 minute om gou weer deur my stukkie te lees en net weer rustig te word en stil te word. En te kyk of kon ek dit al vandag toepas en was daar ergens vandag al 'n oomblik wat ek die Here werklik ervaar het. So dit maak my baie meer bewus van die Here rondom my en my alledaagse lewe. Lisa het met Lani Bredenkamp gepraat. Glo dit as jy wil, ons minuutglasie het leeggeloop. Volgende Sondag is ons weer hier.